Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. As 'n geloofsgemeenskap groei ons in ons reis dieper, nader en verder. Ook in ons verhoudings met God, met mekaar en met ons wêreld. En hierdie week kyk ons spesifiek na die tema aanvaarding. Ons lees uit Romeine 15. Alles wat in die Bybel opgeteken is, is neergeskryf om ons te leer. Die Bybel versterk ons geloof en moedig ons aan, sodat ons elke dag kan uitsien na die terugkoms van die Here. Mag God, wat ons almal se geloof sterk maak en ons krag gee, julle help om regtig goed met mekaar oor die weg te kom. Dit is presies wat Christus Jesus wil hê. Mag julle almal saam soos 'n groot koor in 'n harmonie van stemme God se naam groot maak. Aan hom, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Julle moet mekaar asseblief aanvaar. Onthou, Christus het julle almal met oop arms aanvaar en op hierdie manier groot eer aan God gebring. Paulus nooi ons om binne 'n geloofsgemeenskap te besef dat daar verskille is, maar dat ons mekaar aanvaar soos wat ons eers deur God aanvaar is. Ek wonder hoekom is dit vir ons moeilik om mekaar te aanvaar? Hoekom is dit dat dit vir ons makliker is om iemand wat anders dink of anders is as ons te oordeel as om hulle te aanvaar? Hoekom is dit dat Christene gekenmerk word in die wêreld as mense wat oordeel eerder as om te aanvaar? En as aanvaarding dan so in die hart is van wie God is en so in die hart is van wat geloofsgemeenskap is, hoekom is dit dat Christene geken word as mense wat ander uitsluit eerder as om hulle in te sluit? Ek het 'n paar maande gelede 'n vriendin van my wat nie gelowige is nie, Mosaïek toegenooi. Sy het die diens bygewoon en ons het na die tyd gaan koffie drink. En ek het vir haar gevra, hoe was dit vir haar? As sy moet reflekteer, as daar iets is wat sy met my wil deel. En sy het 'n positiewe belewenis gehad. Maar sy het net vir my gesê, Melissa, ek het nog nooit in 'n kerk ingestap waar ek gevoel het, ek word aanvaar nie. Nog elke keer wat ek na geloofsgemeenskap toe gegaan het, het ek gevoel ek word geoordeel. En dit het my hart seer gemaak. En ek het gewonder, hoe kan ons anders met mekaar omgaan, wanneer ons by mekaar kom, dat mense nie hierdie belewenis het nie, dat dit nie die persepsie is nie. Hoe kan dit vir ons makliker raak om eerder te aanvaar as om te oordeel? Sy was nog nie weer by 'n kerk nie, maar ek en sy het nog gereeld koffie en dan groei hierdie gesprek. En sy het nou die dag, het ek vir haar gevra, hoekom dink sy is dit dat ons so sukkel om te groei in aanvaarding? En sy sê, haar persepsie van gelowiges is dat ons oordeel gebruik om mense te verander. Ons dink dat mense as hulle skuldig voel, sal verander. Wat natuurlik nie waar is nie. Die wonderwerk van aanvaarding, van 'n plek waar iemand kan kom en veilig voel, 'n plek waar iemand kan voel hulle word bemoedig en hulle kan groei, selfs in hulle stikkendheid. Daar is haar transformasie en verandering plaasvind. Ons almal kom op 'n plek in ons lewe waar ons voel ons word eerder geoordeel as wat ons aanvaar word. En as ons as 'n geloofsgemeenskap wil groei in aanvaarding, om mekaar te aanvaar soos wat Christus ons aanvaar het, dan moet ons eerlik en oop oor ons lewens wees. Ons moet praat oor die verskille en dit eerder nie wegsteek nie. Ons moet deel in ons verskille, eerder as om mekaar te probeer regstel of help. Daardie gesprekke wat ek met hierdie vriendin het, is 'n groot geskenk in my eie lewe, want ek leer baie. En sy het ook al vir my genoem, sy leer baie. Miskien begin dit vandag vir jou nie by 'n vriendin wat ongelowig is nie.
Misschien begint dit in je eie huis. Dat je voelt dat die mensen wat die naaste is aan jou, waarmee jy jou leven deel, waarvoor jy lief is, jou eerder oordeel als jou aanvaar. Misschien is het vir jou moeilik om jou kinders te aanvaar. Dalk gaan jou seun nooit vir die blauwbille rugby speel nie. Misschien is het vir jou moeilik om jou man of jou vrou te aanvaar met hulle foute en hulle geite. Of die feit dat hy nooit een George Clooney gaan wees nie. Maar ons het sulke klein woorde wat ons vir mekaar sê. Waar ons eintlik, as ons na die hart daarvan gaan, waar ons mekaar probeer help, fix, oordeel. En om mekaar te aanvaar beteken om ons levens net oop te maak. Vir die uniekheid, vir die verskille. Dis in die moment waar ek die geskenk van aanvaarding met iemand kan deel wat verskillend of anders is as ek, waar verandering kan plaasvind. Daar waar ek kan deel wat ek ontvang het. Misschien begin dit vandag vir jou nie noodwendig met 'n vriendin wat nie glo nie. Misschien begin dit in jou eie huis. Misschien begin dit daar by die mense wat jy die naaste aan is. En dat jy daar voel, jy word eerder geoordeel as wat jy aanvaar word. Daar is soveel kinders wat sal sê, ek voel my ouers aanvaar my nie. Daar is ouers wat voel, my kinders aanvaar my nie. Miskien in jou verhouding met jou man of jou vrou, voel jy geoordeel, voel jy nie aanvaarding nie. Hoe kan jy vandag die geskenk van aanvaarding wat na jou toe kom deur Christus gee as 'n geskenk aan iemand anders? En ek wil jou nooi in jou oefening vandag om dit prakties te maak, om te begin by die huis, want is nogal oorweldigend as jy dit verder dadelijk moet neem. Te begin dalk by jou. Jy is aanvaar. Hoe aanvaar jy ander wat nie noodwendig precies soos jy is nie. Kom ons bid saam. Here, ons besef dat die groot pyn en seer van ons lewe baie keer daar is waar ons veroordeel word omdat ons anders is as mekaar. En ons bely ook dat dit 'n geskenk is wat ons weerhou van mekaar wanneer ons nie aanvaar nie. Kan jy vir ons asseblief die wysheid en die insig en die geleenthede gee om aan mekaar te gee wat jy eers aan ons gegee het? Liefde en aanvaarding. Amen.